Waar daar liefde is en deernis, daar is God die Here. Amen. Gemeente, genade vir julle, barmhartigheid, vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Erkentlik deur die jare, my ganse lewe lank, wil ek die Here lof sing, wil ek die Here dank vir wat hy uit genade aan my bewys. Wil ek hom vir sy dade en vir sy goedheid, wil ek hom prys. Kom ons sê dit vir hom. Sê in Psalm 116, ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit en doodsangs het my aangegryp. Ek het benoud en bekommerd geword, toe het ek die naam van die Here aangeroep. Here, red my tog. Die Here is genadig en regverdig. Ons God ontferm hom oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom. Die Here het goed aan my gedoen. Hoe sal ek die Here vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n drankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. In stil gebed sê ons vir Here, hoe lief het jy? Here, dit is vir ons goed om sommer so in die teenwoordigheid te sit. Here, dit is vir ons goed om te dink aan al die weldade wat U aan ons doen. Dit is vir ons goed om te dink hoe dat U hoor as ons vir U aanroep. Dit is vir ons goed om te onthou hoe U ook toe ons benoud en bekommerd was, hoe U daar was. Here, dit is vir ons goed om te weet dat U genadig en regverdig is en dat U oor ons ontferm.
Here, en as ons dan vir U moet sê hoe ons vir U sal vergoed vir al die weldade aan ons, wat kan ons vir U bring? Here, eintlik niks nie. Eintlik maar net vandag kom sê, hier is ons. Met alles wat ons is, met alles wat ons het. Here, hou vir ons vas. Dan van self kan ons nie lewe as U nie die lewe vir ons gee. Amen. Ek wil julle uitnooi om saam met my jou geloof te bely in die God wat ons nie altyd kan sien, wat mens maar so in sy dade sien, partykeer in ander mense sien, al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar, sê die ou liedjie, né? Krib, Maria, die kindjie by haar, al was ek nie in Bethlehem nie, en weet ek dit is so, kom ons staan en bely ons geloof met die lied. Here, ons kon nie sien nie, maar ons glo, want die woord van God sê, dit is so. Here, ons glo ook, omdat ons U hand, U liefde in ander mense sien. Ons glo ook, omdat ons U hand in die natuur sien, en in die skepping, en weet, dat U 'n God is wat lewe. Here, en daarom aanbid ons U vandag as die skepper God, die God van die hemel en die aarde, die God wat in Jesus Christus vir ons se Vader is. Here, en as ons nou uit die woord uit lees, wil ons bid dat U dit ook vir ons sal oopmaak, dat U self met ons daaruit sal praat, in Jesus naam. Amen. Ek en my gesin was die afgelope vakansie so 'n bietjie see toe gewees, en Kersdag is ons na erediens toe, en die dominee is 'n ou wat nogal sy woord kan doen. Hy preek goed, en hy gryp vir jou aan wanneer hy preek. En hy preek toe nou oor God se liefde. En onder andere vertel hy hoe hy gebid het, en op die stadium kom maar 'n dogtertjie by hom in die kamer, en hy sê, wil jy saam bid? En sy sit net en bid net, Here, ek het vir U baie lief, en sy is weer daar uit. En soos dit met jou ook mag gebeur, wanneer jy na my preke luister,
Gebeur het toe nou met my ook, dat my kop begin dwaal. Jy weet, en daar was ek, en ek is op allerhande ander plekke. En toe ons uitstap, toe bedank iemand hom. En die ou sê, as jy nie vandag, ek weet nie presies die woorde nie, maar jy nie vandag aangegryp is deur die preek nie, dan moet ons vir jou bid. En ek dink, dan moet julle vir my bid. En ek begin wonder oor hierdie vraag wat hy nie stoei, wat hy sê, maar hoe het jy moet vir God lief hê. En as jy hom nou nie lief het soos die preek gesê het nie, dan moet daar nou vir my gebid word. En dit het nogal my kop bietjie laat skud. En bietjie, ek was bietjie gerettel gewees. En toe ek so bietjie gaan kyk, maar in die Bybel gaan soek. Maar hoe moet jy vir God lief hê? Wat is daar die liefde? Is dit die klein dogtertjie wat net Here, ek het vir u baie lief? Is dit 'n gevoel wat ek nou hier moet kry, wat ek sukkel om te kry baie keer? Hoe werk hierdie ding? Uiteindelik teruggegaan amper by die wortels van die teks, hier in Deuteronomium hoofstuk 6. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê, met hart en siel en met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet inskerp by jou kinders, jy moet hulle daaroor praat as jy in jou huis is, en as jy op pad is, en as jy gaan slaap, en as jy opstaan. Jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hande. En dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. 'n Belangrike gebed. Eintlik die belangrikste gebed vir die Jode van daardie tyd. Die gebed wat deur die geslagte vir die kinders geleer moet word. Hy begin, luister Israel, hoor Israel. Hierdie goed wat ek nou gaan sê is crucial belangrik. Maak oop jou ore. En wat is die ding wat hy dan gesê word? Die Here is die enigste Here. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Die ou Jode vandag nog, noem hierdie gebed die Shema. Hy is op 2 maniere gebid. Die een manier, hy is elke keer op dieselfde manier gebid. Jy begin hard, dan sê jy die Shema. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. En dan die tweede deel van die gebed. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hart en jou siel en alles. Dit sê jy sag. So, nie net 'n ritueel wat jy, soos al die Jode, aan mekaar oralster sê, die Here is die enigste Here nie. Maar ook hier diep binne moet hier iets anders gebeur. Ek moet die Here my God lief hê met my hart en my siel, met alles. Maar dan gaan hy aan. Dan sê hy, ek moet begin praat. En ek moet begin doen. Ek sal nou by die doen goed kom. Hierdie liefde waarvan hier gepraat word, is nie die liefde wat 'n jong man en 'n jong meisie baie keer het. Chocolates wat in die hart is, hulle beskryf dit baie keer met hart, my hart pomp, my bene word lam. Maar dis nie daai liefde nie. Die liefde wat hiervan gepraat word, verstaan jy eers wanneer jy iets van Christus verstaan. Van Christus verstaan, wat nie net 'n hartklop het nie, nie net been afraak nie, maar wat sy lewe gegee het. Sien, wat maak ons? Ons kom en ons sê, as
Ons sê, jy moet my lief hê. Of nie, ek sal vir jou lief hê. As jy dit en dit doen. Ek sal vir jou lief hê, as jy seksie is, of as jy dieselfde as ek lyk, of dieselfde goed dink as wat ek dink, of as jy iets vir my gee. God kom, en hy sê, ondanks hierdie goed, het ek vir jou lief. Al haat jy my, al voel jy nie, al het jy nie emosie hier binne nie, al doen jy hartlike goed, al is jy, het ek vir jou lief. So 'n bietjie 'n verskil tussen hoe ons lief het en hoe God lief het. En as ek dit kan regkry, om met God se liefde, met God se oë, na my medemens, my vrou, my pa, my kinders, my medelandgenoot, my werkgewer, om met daai oë, na daai oë te begin kyk, dan kan die wêreld verander. En dan kan die wêreld begin omkeer. Maar ons is nie baie lus daarvoor nie. Nou het op 'n keer gesê, ons moet uit die wieg van geborgenheid waarin ons lewe, moet ons klim. En ons moet in die groot menswêreld ingaan. En in hierdie groot menswêreld doen ek partykeer goed, al hou ek nie daarvan. En hierdie goed wat ek doen, is ek probeer om vir jou onvoorwaardelik te aanvaar. En ek probeer om nie sommetjies te maak, om te sê, as jy dit en dit en dit gedoen het, dan het ek jou nou lief, of jy het nou soveel gedoen, nou doen ek soveel. Dit for that. Jy ken dit nie. Eintlik het volwasse liefde te doen met die manier hoe ek vir God aanbid. Vir die manier hoe ek vir God lief het. Johannes sê maar so op 'n ander plek, hy sê, jy sê, jy het vir God lief, maar jy haat jou broer. Ja, dan wonder ek oor jou liefde vir God. Waar trek ons nou? Op hierdie stadium sê ek, moet ek vir God lief? Lyk vir my, deur goed te begin doen aan my medemens. Sien, dan gaan dit, maar dit gaan oor iets wat ek weerkaats van God af aan my medemens. Maar ons sukkel met daai. 'n Ou het op 'n keer geskryf, sit gou vir my daai op, dat ek so saam met julle lees. Ek sal God vir R10 wil koop asseblief. Nie genoeg om my siel te laat ontplof, om my slaap te versteur nie, maar net genoeg dat dit gelyk is aan 'n koppie warm melk of 'n slaapie in die son. Ek wil nie genoeg van hom hê om 'n swart man lief te hê, of in my graan te help nie. Ek soek ekstase, nie transformasie nie. Ek soek die hitte van die buik, nie 'n nuwe geboorte nie. Ek soek 'n rand van die ewige lewe, van die ewige in 'n papiersak. Ek wil God vir R10 koop asseblief. Ek soek net so 'n stukkie. Lekker warm in die buik. Maar om van myself te begin gee, om self te begin verander, sukkel daarmee. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom sê hy, moet jy die Here jou God lief hê. Jou hart, jou siel, jou verstand.
hierdie gebooie wat ek jou vandag gee, sê hy, wat moet jy daarmee doen? Jy moet dit gaan vertel dit vir jou kinders. Praat daaroor. Kom ek stop eers daar. Hoe die duiwel wil ek amper vra. Is dit moontlik om hierdie liefde wat God het en wat hy vir my het, te probeer verduidelik aan julle? Of aan my kinders? Of want dit is nie so maklik. Wanneer jy met klein kindertjies werk, dan vra hulle ons vra, wie, wat, waar, hoekom, en om daai vrae te antwoord oor God, is klaar nie maklik nie. Maar wanneer dit begin, eintlik by die hoekom vraag kom, en die waarom gebeur die goed, dan sukkel ek om te verklaar. Wie van julle het die fliek wat nou draai, Exodus gaan kyk? Ek wil amper vra, wat dink jy? Goeie fliek, 'n paar verrassings daarin, veral die manier hoe hulle God voorstel as 'n kind. Ek was eers 'n bietjie geskud daaroor, en toe dink ek maar, dis mos hoe God homself partykeer wys in die onverwagte, want dis wie hy is. Maar as 'n bloederige fliek, en ek dink hierdie ou klomp Jode was 'n klomp bloederige goed, en hulle het gemoor, en Moses het gemoor, die Bybel sê dit, en hulle wys dit, en goed, baie van Hollywood is natuurlik daarin, die weet wat jy, veral die teen die einde, waar die ouens na mekaar toe kom, en is lekker Hollywood, maar, daar vra hulle 'n paar vrae. Hoe is dit dat God die Egiptenare se kinders laat doodgaan? Wat se God is dit? Wat se God laat toe dat mense siek word? Wat se God, wie is hierdie God wat ook die moeilike goeders toelaat? En hoe sien ek God se liefde daarin? Dan stoei ek. En dan wonder ek. Sien, en dan begin ek besef, hierdie liefde van God is nie maar net 'n goedkoop liefde. 'n Goedkoop God, R10 papiersakkie wat ek hom gou kan kry nie. Maar is 'n duur liefde wat partykeer kos. Dis 'n liefde wat die ou Jode, toe Deuteronomium geskryf is, het hulle vir hulle gesê, praat daaroor, maar gaan verder, bind dit op jou kop en op jou hande, as 'n herinneringsteken dat jy toegewy is aan God. En om nou eens 'n bietjie verder te gaan, het hulle dit op 'n stukkie papier gaan skryf. Jy kan nou nie dis Hebreëus so daar geskryf is, en dan rol hulle 'n stukkie papier op, en dan slaan hulle om hulle deure vas. En die Jode doen dit vandag nog. En dan, wat maak hulle? As hulle by die deur ingaan, dan soek hulle hierdie stukkie wet. 'n Ritueel wat eintlik ook dieper betekenis het. Waar trek ek nou? God se liefde en partykeer ook te doen met myself wat dieper en dieper buite myself moet begin beweeg. Waar ek buite myself teen my grein in myself moet gee, soos wat Jesus het gedoen het. Hoe leer ons vandag vir ons kinders? Jou Jode het die verlede gevat, hulle het dit gekyk wat maak hulle daarmee in die hede, en dan het hulle dit verpak in 'n verhaal in die toekoms. Hoe maak ons vandag? En kyk maar terug. Frans, wie van julle was nuwe jaar hierso, wat hy oor die swaai gepraat het, nie?
terug eers. En as jy teruggaan, dan kan jy vorentoe kom. So kyk terug, kyk hoe God gesorg het, kyk hoe hy by jou was, en dan vorentoe. En dan kom ek agter, liefde vir God het nie baie met 'n emosie te doen nie. As jy hom het, prys die Here. Maar liefde vir God kom veral uit in die manier hoe ek na my medemens kyk. Die manier hoe ek God se liefde wys vir ander. En hoe ek iets van hom in ander mense terug kan sien. As ek iets bid vir hierdie jaar, is dat ons dit vir mekaar sal wees. God se liefde kaats en wys en uitdeel. Elkeen op jou eie manier. Elkeen soos wat God het vir jou gee. Luister asseblief. Die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Hy is uniek. Hy is anders. Gaan soek hom. En wys met jou lewe hoe jy liefhet. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons vir U kan aanbid as 'n God wat anders is. As 'n God wat uniek is. As 'n God wat vir ons baie keer op vreemde plekke en op vreemde maniere verras. Here, dankie dat ons ook so ietsie kan terugwys van ons liefde vir U, wanneer ons ook vir mekaar liefhet. Here, en as ons dan daarmee sukkel, help vir ons ook hierdie jaar. Help vir ons om met U oë na mekaar te kyk. In Jesus naam. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees.